Ek het drie vriendinne gehad. Sylvia, Monica, Dorothy. Ons was genoem die Powerpuff Girls. Hallo, julle was ook in gangs gewees. Julle was ook in gangs gewees. Shut up, shut up. Die spirit wys my hier sit nou een member van die Spice Girls hier binne. Waar is die res van jou team? Spice Girls en al die snaakse name. Ons was die Powerpuff Girls. En daar werk my girls in trouble, boys to men. Hier sit een van die boys to men members. Waar is die res van die men? Nog steeds boys. Ons het mos sulke oulike groepies gehad, ja. En ek en die girls is daai stadig aand ooit vir 'n girls night. Huh? Lekkertjies, mooi uitgesort. Bietjie gevat aan myself. Ek lyk miskien nou so, maar weet ek was 'n baie mooi Karoo meid gewees. Glo hulle my nie? Let me break it down to you. My bene model geaarde. En ek praat van Miss South Africa of Miss World. My bene was van daai structure. Ek was Miss Everywhere. Everywhere. My neusie so puntig soos 'n naaldtjie. Ek het blou oë gehad. Ocean blue. My hare, oh. My hare het hier gelê, julle. Hierso. Glo hulle my nie, ek het nou nog 'n slippie. Ek het nou nog 'n slippie. Ek was 'n baie mooi Karoo meid gewees. Hoor die Sarie was 'n bedreiging vir almal gewees. Daar waar ek instap, saai ek verwoesting. As ek instap in haar se verhouding en ek stap weg as daar 'n break-up. As ek instap waar huwelik is, ek stap is daar 'n divorce. Ek het gedestroy. Everyone wanted to me, have me, take me. Maar ek was baie humble oor wie en wat ek was. En daai aand toe vat ek aan myself, Titi. Ek het gevat aan myself. Sê my mic is dood. Ah, daar is hy nou. Gevat aan myself. Ek en die girls is toe uit vir 'n lekker aandjie. Nou die tavern waar toe ons was regulars gewees. Ons het even 'n spot gehad met 'n naam. Daai spot in die tavern, ons was die VIU's. Ja. VIU's is op 'n meer upper level as VIP. I'm gonna break it down to you now. En wanneer ek en my girls inkom, is daar iemand by ons spot staan. Get out of the way, man. Die girls sê, ek en my girls in die VIU. Want julle almal ken VIP's oppervlakkig. Very important person. Very important. Oh no. VIU. Kom ek leer julle vanaand. Ek weet van julle het al ook 'n paar VIU moments in jou lewe geervaar. Van julle sit nou nog hier as 'n VIU. Maar kom ek sê vir jou waarvoor staan dit. VIU staan vir very important uitvreter. Dis wat jy is. Hier sit nou 'n VIU hier binne, maar ek gaan nie name noem nie, gaan niemand wys nie. As jy VIU is, claim it. Claim it. Ek en my girls in die VIU. 4 vriendinne, unemployed but beautiful. No money but reg. Ah, as al wat jy nodig om papa te vang, be reg and be beautiful but unemployed. Dis altyd die mense wat fokol wat hulle so lekker hou. Staan ons daar in die VIU daai aand, checking the vibe out, chilling, 4 vriendinne met net 2 biere. Ons het net 2 gehad, daar was nie 'n sent meer vir nog nie. Net 2 biere. Nou ek weet die question is, Sarie, as julle uitgegaan het vir die aand, hoe het julle heel aand gekuier met 2 biere? Good question. Binne die VIU is daar sekere reëls wat kan verseker dat iewers in die aand gaan daar 'n papa kom en homself kom introduce. En dit is sy grootste fout van die aand. As hy homself kom introduce en hy het toevallig geld, sal hy wegstap, maar sonder geld. Ons maak vir hom klaar in die VIU. Nou die VIU het 4 reëls, 4 reëls. Sevi, as jy VI number van Judy Flip standby kan hou, ek gaan hom vra. In die VIU is daar 4 reëls. Rule number 1. As jy in die VIU kom en die drank is min, wanneer ons skink is daar 'n golden rule. Jy mag die glas na jou mond toe vat as jy dop gegooi word. Jy mag even die glas omtilt mond toe, maar hou jou bek toe. Jy mag nie drink of sluk nie, ons skink elke 45 minutes. Dis die rule in die VIU. Jy mag nie drink nie. Die naaste waar jy gaan kom aan hy drank se smaak is wanneer jou lippe aflek as jy die glas wegvat. Maar jy maak nie jou mond oop nie. Dis rule number 1. Ons kyk elke 45 minutes. En die wie wel drink, jy gaan wag because trespassers will be prostitution. Wat sê jy dink? Trespassers. Rule number 2 in die VIU om seker te maak jy haal mense se aandag van jou hand af en die glas af. Serenade hulle met so sagte moves terwyl jy staan met die glas. Ek kan jou guarantee, niemand gaan die glas sien nie, but the eyes will follow the body. Ja, so sagte move met die glas. En dan rule number 3, om seker te maak jy wys vir mense, jy ken ook ander mense. Wys so nou en dan randomly. Wys so nou en dan randomly. As daar niemand die fok, wys jy net. Al moet jy wy vir die fan in die hoek, hart in die muur, wy vir die fan. As haar TV hang agter, wy vir die TV. Niemand sal omkyk nie. Laat mense kan sien jy het 'n happy life in die VIU, Stefanus. Mense moet jou lewe begeer. Ek sê nie jy's in die VIU nie. Die praat sommer nou offended. Wat is fout om in die VIU te wees? But you get my point. Why? Mense moet sien jy ken mense. En dan rule number 4. Rule number 4. Jy moet vir mense wys jy het 'n happy life. So nou en dan pik na jou vriendinne toe en jou kop terugbring, lag uit jou maag uit. Maak nie saak wat hulle vir jou sê nie. Nou en dan gaan hulle vir jou sê, ons het die laaste bier. Fok, jy lag. As dit jou probleem is, jy lag. Daai laaste bier is nie jou probleem nie. Jy moet lag want mense in die klub moet sien in die VIU as jy happy. Mense moet jou lewe desire. Maar daai aan toe gebeur 'n ander movement, ons universe het beter provide. Die klub se ligte dim. Die musiek stop. Die smoke machine blaas. En daar kom 4 manne ingestap. Langs aan mekaar en agter mekaar. En hulle gaan straight VIP toe. Nou die VIU is ook aan die VIP. Nou staan ons oorkant die 4 manne. Nou my vriendin het nog gesluis, hulle was desperaat. Toe daai man in die VIP kom, toe sê Sylvia, Sari, die ene oorkant my is myne. Monica langs aan my sê, Sari, die ene oorkant my is myne. Dorothy het 'n hakkel gehad, sy sê, sê, Here, vat hom, vat hom, vat hom. Ek kan nie wag tot jy môreoggend sê jy wil hom hê nie, vat hom. Vat die man net. Maar ek het 'n probleem gehad, ek kon nog nie my man claim nie. Because my man was besig om my veters vas te maak, meaning he's facing me back, him back facing me face. Nee, sy rug face na my toe en maak veters vas. Ek kan nog nie sê as my man nie, want hoe lyk my man? Ek dink, Here, draai om. Papa, draai om. Ek is so desperate, ek begin laat aan belustige dinge te sê soos hier is jou nanas. Papa, draai om. Waar is dit lekker? Die man draai net nie om nie. Kom ek sê vanaand vir julle vrou, desperaatheid is 'n lelike ding. Ek het so lank gewag vir daai man om sy rug om te draai. Toe besluit my body, mind en soul, ek raak verlief op alles agter die man. Ek staan daar, ek is net so, ja, die man het 'n lekker rug, jong. 'n Man met 'n lang rug, jong. Come on, back, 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 come on now. Ek begin dinge te doen soos 'n man met 'n ruggraat, Here. Come on, jou lekker springbokkuite, duik my nou. Ek sien alles agter die man. Ek is so, come on, lang nek, come on, lang nek. Come on, ostrich. See me tomorrow, come on now. Ek raak verlief op alles. Ek sê so, come on, lang agterkop. Buk en kap jou gat terug. Kap 'n gat in jou rug. Ek raak verlief op die man se agterkant. Hy maak te lank. But eventually, draai papa om. En toe papa omdraai, toe wag ek klaar vir hom. Ek kyk vir hom. Hy kyk vir my. Ek kyk. Hy kyk. En toe ek weer kyk, besef ek dis te kak, ek sokker. Die TV, bokant my kop. Kaizer Chiefs en Pirates. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet nie, gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.